2 weke gelede het ons gesels oor wat kan ons doen om vir ons kinders veilige ruimte te skep. Ons het gepraat oor sekuriteit en hoe skep ek sekuriteit vir my kind. En ek het vir julle gesê, dis deur dissipline en routine. Ons het ook geraak aan emosies wat kinders beleef en ons weet nie altyd wat om daarmee te doen nie. So vandag gaan ek probeer om vir julle te help met raad oor wat om te doen om jou kind se emosies te hanteer. Een van die gevaarlikste goed wat ons kan doen as mense, nie net met ons kinders nie, maar met enige iemand anders, is om 'n aanname te maak oor wat die ander persoon voel. Ek gaan weer sê, een van die gevaarlikste goed wat ons kan doen, is om 'n aanname te maak oor wat ons dink die ander persoon voel. Wanneer ek 'n aanname maak, filter ek daai inligting deur my eie emosies en deur my eie agtergrondsinligting. En dan is ek eintlik min of meer verwaand as ek sê, ek dink ek weet hoe jy voel, of ek verstaan hoe jy voel. Want ons kan nooit regtig weet wat iemand anders dink en verstaan hoe hulle voel nie. As dit by kinders kom, is dit nog moeiliker, want hulle beskik nie noodwendig oor die gevoelswoordeskat, baie groot mense ook nie, beskik nie oor die nodige gevoelswoordeskat, om te kan identificeer, dis hoe ek voel nie. En daar's baie maniere waarop ons mense kan help daarmee. Jy kan sommer op die internet gaan Google na emosiewiel, daar soos verskeie daarvan beskikbaar wat jou help om 'n wyeer emosie te identificeer en dit dan fyner te maak, totdat jy presies daai emosie kan pinpoint. Met kinders is dit moeilik, want hulle verstaan nie hierdie woorde nie. So, ek het sommer ook van die internet af 'n bladsy geprint met verskillende gesiggies. Wat jy kan doen met hierdie gesiggies, as jy agterkom jou kind, mens kan even dit 'n daaglikse routine maak om te sê, kies 'n gesiggie. Kies 'n gesiggie wat sê hoe jy voel nou. En laat jou kind 'n gesiggie kies. En wanneer hy of sy die gesiggie gekies het, vra dan vir hulle. Onthou, moenie 'n aanname maak, oeh, daai gesig lyk kwaad, my kind is kwaad nie. Vra vir hom of haar, as hy die gesiggie gekies het, wat sê daai gesiggie? Gaan jou dalk verras. Die gesig lyk dalk vir jou kwaad en jou kind sê vir jou, daai gesiggie sê, hy is hartseer of hy voel ontevrede of hy is gefrustreerd as jou kind daai woorde skat het. So dis belangrik dat jou kind 'n gesiggie kies. Jy moet nie 'n leidende vraag vra nie, sê, voel my kind vandag soos hierdie gesiggie? Nee, want dan is dit 'n leidende vraag en ons begin klaar aannames maak. Ons het 'n vooropgestelde idee van wat ons dink ons kind voel. So laat jou kind self 'n gesiggie kies en jy kan enige gesiggies van die internet aftrek, jy kan hulle self teken ook. Laat jou kind die gesiggie kies hoe hy voel en laat hy dan vir jou vertel hoe voel daai gesiggie. Wat sê daai gesiggie? En dan kan jy dit explore, jy kan dit even verder vat. En jy kan sê, wat maak dat daai gesiggie so voel? Wat het gebeur dat die gesiggie so voel? Wat doen hierdie gesiggie wanneer hy so voel? En wanneer jy jou kind laat praat daaroor, dan is dit vir jou kind 'n geleentheid om van daai emosie ontslae te raak, om dit te verbaliseer. En die wetenskap het vir ons bewys, as ons oor ons emosies praat, het dit 'n helende effek. Daar hoef nie noodwendig iets te verander nie. Maar net wanneer ons die geleentheid kry om te praat daaroor, om af te pak daaroor, vind ons 'n mate van verligting. Gebruik gerus hierdie gesiggies om jou kind te help om uiting te gee aan sy emosies. En weet jy wat, ons kan dit gebruik met kleiner kinders, met enige laerskoolkinders. Ek het dit al met volwassenes ook gebruik. Want as iemand sukkel om
om sy emosies te verwoord, of nie noodwendig een woord het om het te beskryf nie, nie een enkele woord het nie, dan is het baie lekker om te sê. Soos wat een gesiggie voel jy? Ek voel soos die gesiggie, mama. Hoe voel die gesiggie? Wat sê die gesiggie? En daar vandaan het jy een geleentheid om met jou kind in gesprek te tree daar, oor die emosie. Sonder om, onthou, sonder om veroordelend te wees, sonder om kritisch te wees, sonder om jou kind te laat voel, dis 'n invalid emosie. Ek sê altyd vir mense, daar is nie so ding soos 'n invalid emosie nie. Hoe jy voel is 100% subjektief en jy is totaal en al geregtig om te voel soos jy voel. En niemand kan jou oordeel daaroor nie, want dis soos jy voel. Dis gewoonlik wat ons doen wanneer ons 'n negatiewe emosie beleef, wat skade aanrig, wat die pap op die grond laat val. Help jou kind deur vir hom en haar 'n geleentheid te skep om te praat oor emosies. En hoe meer ons, even met hierdie gesiggies, net ons kinders help, vestig ons 'n patroon, leer ons hulle, dat het okay is om te praat oor emosies. Selfs al is het negatieve emosies. En jy kan het verder vat, na probleemoplossing toe. Dit sê, so wat kan ons doen as die gesiggie so voel? Wat het die gesiggie gedoen toe hy so gevoel het? Wat is ander moontlikhede? Is vir jou wonderlike geleentheid om vir jou kind te help om sy probleemoplossingsvaardighede te verbeter. En om te sê, wat, daar is alternatiewe, ek hoef nie my maatjie terug te slaan nie, daar is ander maniere hoe ek dit kan hanteer, wat my beter laat voel. As jy hierdie spesifieke gesiggies wil hê, kontak ons by die kerkkantoor en ek mail dit vir jou. Of ek het dit sommer net op die internet gekry, Google net basiese emosies en dis hoe ek hierdie gesiggies gekry het. Gesels hierdie week met jou kind oor hulle emosies. Geniet dit en bou 'n lekker verhouding met jou kind en kom sommer naby aan mekaar.